My win for the week is that the bank approved my loan for AFT could pay the last money Friday, and I can't wait to tell my story. Whoop whoop, Tiens. I know that you have tried every single alternative that you possibly could, and you were resourceful and not taking no for an answer, and therefore I really salute you, because that's incredible. It's so powerful to say, you know what, I am focused on where I need to go next, and I'm not going to let anything deter me. And that's definitely resilient. So well done on you, Tiens. Hi Candice, TNC. Ek like om baie keer iets anders te doen en ek weet jy's Afrikaans, dus ook maar ek som Afrikaans praat en is awesome om deel van julle te wees en ek maak hierdie video om dit ook 'n droom te maak en 'n goal te maak van myself en ek wil gou vir jou ook die regte storie vertel agter dit. Ja, die bank het my loan approved, maar weet jy wat, dit is vir alle praktiese doeleindes is dit 'n wonderwerk. Wat eintlik ek is regtig, ek is 'n close vriend van die Here. Ek was op 'n stadium amper doodgery. Hy het my 'n tweede kans gegee en ek sy kind, ek is regtig, ek het 'n passie vir die Here. En die naweek wat verby was, of twee naweke terug, ja, dit is die naweek net nadat julle die webinar gehad het oor hoe ons planne kan maak om die loans te kry. En daai Sondag was daar 'n pastoor van Amerika in ons gemeente en hy praat oor burdens. En hy het nie geweet ek sit met hierdie burden dat ek nie geld in die hande kan kry om vir EFT te betaal nie. Ek meen, as jy na my banksaake kyk, gaan geen bank my die geld gee wat hulle wel gegee het nie. Want ek was vir 3 maande en meer, ek is basically elke maand omtrent in die minus. En vir die laaste, my bankstate wat ek moes vir die bank gee, was in die minus. Elke maand was dit in die minus. Dit was nou nie 1000 in die minus nie, want ek het net 1000 overdraft op my rekening gehad. Ek meen, dis wat die situasie was. En Jeff het my ook gehelp. Hy sê toe wat ek doen en jy het 'n ruk terug, of toe ek net wou gejoin het, toe julle vir my papiere gestuur en Jeffrey het my gestuur vir die application vir die student loan en toe hou ek dit by my, maar toe ek in my bankgoeders kyk, toe weet ek, dit is onmoontlik en ek sê dit toe vir Jeff, ek het hom gebel daai oggend, sê Jeff, ek kan nie, en hy maak toe, hy sê toe vir my wat hy kan doen en wat ek moet doen en ek begin te werk en ek het nooit geweet julle het my dopgehou nie, ek meen en sien wat ek doen nie en so aan, of probeer doen nie, en dis awesome te weet, daar's mense wat eintlik agter jou staan, en ja, dit, en wat toe nou gebeur is, die pastor praat toe oor Habakuk en die burdens wat Habakuk gehad het, en die burden wat hy eintlik gehad het, was dat hy nie die Here vertrou het nie, en nadat hy gepreek het, maak hy toe 'n altar call en hy sê toe enigeen wat met 'n burden sit kan uitgaan en ek het uitgegaan nie omdat ek hierdie jarelange burden op my dra nie, maar op hierdie oomblik vir alle praktiese doeleindes kon ek nie geld by die bank kry nie, want ek het geweet wat my status is. Maar in elk geval, hy maak toe 'n call out, soos ek sê, en hy gaan toe en hy bid vir die mense aan my linkerkant. Ek dink daar was 2 mensies wat hy eers voor gebid het, maar wat hy voordat hy begin bid het, sê hy, maar ons moet nie eens vir hom sê wat ons burden is nie. Hy wil niks weet nie, hy wil by die Here hoor, by die Heilige Gees hoor, wat sê hy vir hom, en die oomblik toe by my kom, jy gaan lag, maar hy sê toe vir my, maar hy weet nie hoekom ek hier is nie, want ek is full of joy, en ek staan daar, en ek lag, en hy sê, maar that is why, the Lord already removed your burden, I don't know why you are here,
But hy het in elk geval vir my gebid en hy het gesê maar die Here het dit weggevat en so aan. En ek was in 'n groot joy regtig, dit was awesome geweest en ek het nie van gesê voor die tyd nie uitgeweet. Die Here gaan dit wegvat. Nou na die tyd het ek vir hom gegaan en vir hom gesê maar dis my burden. Dit was awesome en hy het ons net die Here geloof en prys en wat hy gaan doen. En op daai stadium het ek gesit waar ek daar gesit het. Ek het nog nie 'n lening gehad nie, niks. En so begin ek toe die week werk en ek gaan toe na Standard Bank toe en oulike vrou help my en ons gaan deur al die goed en alles is honkie dorie totdat ek my matrieksertifikaat moet gee. Candice, raai wat? Ek hardloop huis toe en my matrieksertifikaat is altyd in 'n lêer waar ek dit gebeer het. My matrieksertifikaat hang nie elke dag uit en goed nie. Raai wat? Hy's goner, hy's weg. Ek weet nie waar my sertifikaat is nie. Ek weet ek het 'n paar jaar of wat terug my goeder skoon gemaak. Ek weet nie of ek hom per ongeluk saam met ander papier in die asblik gooi het, maar hy's gone en sonder dit kan jy nie studieloon doen nie. Wel, die volgende dag sy sê toe maar ek moet die volgende dag terugkom en sy sal kyk of sy my kan help. Gaan toe die volgende dag terug. Ek dink dit was Dinsdag of Woensdag, ek kan nie onthou nie. Maar in elk geval sy gaan toe op die system en ek glo sy het gekyk of sy personal loan vir my kan kry. Nou net 'n week of ek weet voor dit of so, was ek by FNB gewees waar my bank is. En hulle het toe op daai stadium, ek dink 50,000 toegestaan, iets in daai lyn. En ek laat die vroukie by Standard Bank toe maar die werk doen en sy doen toe alles wat sy kan en die beste wat die bank my wil gee is 18,000. Ek sê toe van nee, toe maar kom ons los dit, FNB gaan my kan beter gee. En jy gaan op die rug val want dit wat gebeur het is nog steeds 'n wonderwerk. Nou ek het die gawe om vir mense te kan bid en dat hulle genees het. Gebeur by die werk tamelik en dat ek vir mense bid wat na my toe kom, of hulle nou kopseer het of voetprobleme of wat ook al, dit gebeur dat hulle genees word terwyl ek vir hulle bid. Nou daarom ek glo absoluut aan die Here se voorsiening en dat die Here kan help en so aan. Nou en ek sit toe by die vrou en ons begin en die bank approve op daai stadium wys dit hulle ek kan 58,000 kry. En so gaan ons deur die proses en ewe skielik is die power dip en alles sny uit. Wel, die krag kom toe weer terug en sy begin weer en ek dink daar was die bank op daai stadium het toe gesê nee maar hulle kan my net iets in die 20,000 gee. Candice, daar kom weer 'n power dip. Hoekom weet ek nie. Maar in elk geval dit kom toe weer aan en sy begin toe, ek dink sy het basies het voor begin met die hele loan aansoek. Raai wat? Die volgende oomblik toe gee die bank my 58,000. Ek sê weer, ek was in die minus gewees vir 3 maande plus, eintlik as sy al my bankstate gesoek het vir seker die laaste 6 maande plus, het ek elke keer op amper minus, net oor minus geëindig. Hier die bank my 58,000 rand approve hulle. Hulle wil vir my, vandag het ek aansoek gaan doen vir 'n kredietkaart en op daai dag, die Vrydag, dit was nou Vrydag wat verby was, wat ek die aansoek gedoen het. Is ek besig met sy sê maar ek kan 'n kredietkaart op kry. En sy sê hy wys my 7,000 rand wat ek kan kry. En daar was perde weer gewees of iets, maar in elk geval, daar was 'n sleg gewees en ek sê vir weet jy, ek gaan ander dag kom aansoek doen, ons hoef nie nou dit klaar te maak nie.
Wel, vandag het sy my gebel en ek het gou gegaan om my kaart aansoek doen vir my kredietkaart, want ek het 'n checkkaart wat ek altyd gebruik het, wat eintlik nie overdraft gehad het nie. Geruk terug het hulle my R1000 overdraft gegee, maar never mind. En op Vrydag was 'n situasie weer gewees waar ek toe met die ouens self oor die telefoon moet praat, want daar was weer 'n probleem. En op daai stadium wou hulle nie vir my R1000 of R7000 overdraft gee nie. Vandag toe gee hulle my weer R7000 overdraft. Wow. Maar in elk geval, dis nie die einde van die ding nie. Vrydag, voordat ek by daai bank uitgestap het my selfoon geting toe sy geld aan my bankrekening, R58.000. Ek stap daarin en ek het nie geld gehad, en toe ek uitstap het ek die geld wat ek nodig het, of basies 'n deel van die geld. En vorige dag het ek ook met my ma gaan praat, so daai call a friend, call your mom, call your dad. My dad is gone, hy sit neer op hierdie stadium in die hemel, of in Appington, hy is nie meer hier nie. En ek vra toe vir haar, glo sy in dit wat ek kan doen. Nou ek is 'n hele paar al, seker maklik 10 jaar al online, en dinge wil net nie werk nie, want ek het my werk verloor, of nie verloor nie, ek het 'n verkeerde besluit gemaak om by die polisie uit te kom, weens, ek was in 'n ongeluk gewees daar, een van my werkskollegas het my basically doodgery, ek was 'n maand lank in ICU, ek het eers 'n maand later wakker geword daar, en dis 'n lang storie kort, ek het intussen alles verloor, en ek moes weer voor begin, en ek gaan sit eendag voor die rekenaar, ek sê, ek weet, hier's geld, en ek moet net weet om dit uit te kry. So het my pad begin op online, en al die goed wat basies van gepraat word, kan ek doen, of ek weet van dit, en dis net, ek het nie 'n guidance gehad soos wat ek in EFT gaan kry nie, en toe ek die dag Niels se webinar bywoon, toe weet ek, maar ek kan dit doen, en ek begin my maale vertel en alles, en almal is opgewonde, want ek was altyd 'n netwerkbemarking betrokke, en dit het nie vir my behoorlik gewerk nie. Ja, ek het groot teams en seker is van dit, maar my ander bene werk nie, so het is tot maand te geld vir hulle, en ek weet ek gaan dit nog uithaal met dit wat ek by julle gaan leer, en by as ek deur die kursus gaan het van AFT, want onder andere Jeff help iemand wat in dieselfde besigheid as ek is met dit, en dit gaan goed met daai persoon, so ek weet ek gaan gehelp word, en nadat ek vandag die boek van Cookbook gelees het van ClickFunnels, toe weet ek maar, ek gaan dit kan regkry, maar never mind dit, toe ek daar uitstap by die bank, terwyl ek nog in die bank was, het Jeff gesê, ek het die lening, en, ek vertel vir my ma eers, toe sê sy glo my, en ek sê toe vir haar, is sy bereid om vir my die geld te gee, en ek verduidelik vir haar, of sy lening vir dit dan gaan maak, en sy stem toe basies in, om dit te gaan doen. Sy was bietjie onseker geweest, maar ek vir haar gesê, sy moet die rede gaan hoor, en, maar dit het so vinnig gebring, eers Saterdag, dat ek nie anders kon gedoen het, wat Jeff my gehelp het mee nie, want toe ek by die bank uitstaan, toe bel ek Jeff, of Jeff het my gebel, want ek het vir hom laat weet, ek het die lening, en, op daai tyd is dit daai Vrydag gewees, Donderdag was die webinar gewees, waar die afsluit was, ek kon die webinar bywoon nie, omdat daar internet glitch was, op my router, ek kon glad nie inlog nie, maar never mind, die afkap was eintlik daar gewees, en so die Here gesorg, dat ek nog op die ou prys kon inkom ook, so, dis awesome, om te sien, wat so wonderwerke die Here vir my gedoen het, in die proses, om AFT te kan doen, en te betaal, en ek het nooit geweet, jy kan met paemente inkom nie, en so het jy vir my die paement laat betaal, ek het nie op die sypaadjie gestaan, my kaart uitgehaal, van die besonderhede gelees, en voordat ek weer by die werk was, want ek het by die werk etensbreek gevat, om bank toe te gaan, en voordat ek terug was by die werk, toe is ek amptelik deel van AFT, en is awesome, en my droom en my goal is om te kyk of ek maart maand volgende jaar, want einde Februarie behoort my kursus klaar te wees. Ek het basies op hierdie stadium, die enigste backdraw wat ek het,
die mense wat, ek het omtrent met 5 mense gepraat wat belangstel om deel my practice clients te wees, maar ek dink nie een van hulle het 'n website nie. Nou, ek kan websites bou en ek oorweeg het om vir een van my kliënte dalk 'n website te bou, 'n fotograaf wat ek so vanaf mee gepraat het, ag dit was nie verbygaan in die winkel, en hy het gesê ek moet kom sien, dit was letterlik 2-3 sekondes wat ek met hom gepraat het, en hy het gesê ek moet kom sien. Nou, hy is 'n fotograaf, ek is 'n fotograaf, en ek het 'n website vir my gebou, en al wat ek vir hom kan doen, is as hy nie 'n website het nie, ek weet nie, kan ek my website as 'n template gebruik vir hom, en ek kan sy storie in die website kan sit, so hy gaan 'n website kan hê vir hom as hy instem, laat ek sy practice client kan hê. Ander een is 'n vroukie wat nails moet doen, en massering, en daai niche, en ek glo ek gaan haar baie vandag gaan help om net vandag 'n website vir haar mekaar te sit. As ek dit reg kry, kan ek basies voor die einde van volgende week my 2 practice clients al hê, as die mense ja sê, en dan is daar tandarts wat ek mee gaan praat maandag wat kom, en ja, ek het vandag 85% gekry vir my eerste week sy fly assignment of die pre-launch. Dis awesome, ek is so bly, want in die skool, ek dink my beste wat ek kon gedoen het op 'n stadium was 70% te kry. Ek het hier met die 50 rond gedoen in skool, en onderwyser het vir my eendag gesê, maar I will accomplish nothing in life, en ek gaan haar wys, sy is nie meer met ons nie, maar ek wil nog steeds al verkeerd bewys, want ek glo dis soveel onderwysers druk kinders toe, omdat hulle vir hulle sê hulle kan niks bereik in die lewe nie. So ja, dis basies my storie, en ek doen die ding wat ek vir jou saamgestel het, of julle saamgestel het. Ek hoop, ek glo jy sal dit vir Neil wys, en om saam met hom al kyk, so, hallo Neil, hallo, ek is uit om eendag met jou te praat, en dis my storie, en ek maak hierdie video net om vir my te inspireer, om myself te sien, op sukses ouer praat met julle en so aan. So ek het dit op Camtasia gedoen, want ek doen weer 'n editing, ek love dit, en voor 'n editing en so aan. So ja, ek sien uit na die oomblik en die dag dat ek fisies op die call kan wees om my storie te vertel van hoe jy met 'n negatiewe bankaccount 'n loan kan kry, hoe jy 'n bankstate het wat 3 maande in die rooi is, en jy kry lening by die bank. So dis 'n miracle, dis regtig niks anderster as die Here se hand wat in alles was nie, want ek glo vas dat hy nie dinge sou laat gebeur het soos wat dit laat gebeur het, as hy nie 'n plan het met my, en as hy nie 'n doel het om alles in plek te laat val nie. So ja, dis my storie, en is awesome om deel te wees van AFT, en ek kan nie wag vir Saterdag nie. Ek hoop julle het die video dalk môre gekyk, want môre is Vrydag, en dan is dit Saterdag, dan is dit die launch. So awesome, praat weer, dankie.